Ek's Diane Broodryk. Ek is Gerda de Souza. Mevrou, weet jy dat ons werk al gesamentlik amper 40 jaar by Jacaranda FM? En nog nooit kon ons net praat waaroor ons wou nie. Nou gaan ons. Tot nou toe, mevrou. Mevrou, Mevrou. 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 Dis groot dinge wat hier gebeur. Groot, groot dinge. Ons is nou uiteindelik by die groot 4-0 vir Jacaranda FM. Ja. Die stasie word 40. Mevrou, dis omtrent so oud soos ons vriendskap gesamentlik. Ja. Dit Nee, is maar- waar ons nou trek. Ja, ek dink ja, ons is miskien dalk al verby. Ons was dalk al 40 gewees. Oei, mevrou. Ja. Ek moet sê, as ek nou vir Jacaranda dink aan 40 en ek dink aan my toe ek nou ook al daar was, 40 was. Dis nou nogal nie 'n slegte tyd van die lewe nie. Ek moet sê, dis nou partytyd daai. Mevrou, jy sê dit nou. Maar toe ek op pad was soontoe, het dit soos 'n berg voor my gestaan. Dit was 'n donker wolk oor my lewe. Ek het gedink 40 is die einde, want mense wat 40 is, is nou oor die muur. Okay, ja, laat ek ook sê, toe ek eers daarin is en ek gly met hom, toe gly ek lekker. Ja, Maar ek was dieselfde as jy. En een van my grootste redes was, en dit is nou Jacaranda wat vir 'n maand lank fees vier, is hoe hou jy partytjie as jy 40 is? Wat doen jy? Wat doen jy om die nuwe dekade, en daar was al hierdie druk. Jy Wat moet is nou, wat gepas? gaan jy doen? Hoe groot is die partytjie? Wat? En ek kan dans op 'n tafel. En toe dit nou daarop neerkom, toe vat ons die begroting vir die partytjie en ek en Tony gaan alleen New York toe vir 'n week. En toe's dit 40. Dit was, ek onthou dit baie goed. En dit, mevrou. ek het nie 'n partytjie En gehad dit was nie. die heel beste ding wat jy kon gedoen het, want ek was op dieselfde plek. Ek was nie lus vir 'n gedans nie. Ek was nie lus vir 'n partytjie nie. En ek meen, my man het nie eens op ons troue met my gedans nie. So ek meen, dis ook nie wat hy doen nie. Ons idee van 'n partytjie en ander mense se idee van 'n partytjie is nie dieselfde nie. En jy wil tog iets doen, want dit is nou hierdie spesiale mylpaal. En toe gaan ons twee, toe boek ek vir ons by Mount Grace. So ons het my 40ste gaan by Mount Grace met massages en verskriklike lekker kos en champagne en wyn en alles gaan vier vir 'n hele lang naweek. En ek moet sê, dis nie asof ek voel ek uitgemis het omdat ek nie vir 40 'n partytjie gehad het nie, maar ek sien nou uit na hierdie partytjie vir 'n maand. Hierdie een gaan nou lekker wees. Ek hou As dit daarvan. iemand anders se partytjie Ek wil nou is, net sê. iemand anders se 40ste, dan kan ons vir hulle staan en lag. Kyk, daar's jou 40ste verjaarsdag partytjie. Mevrou, ek wou dit nou net sê. Iemand anders se 40ste is vir my fantasties. Oh. Dis vir my heerlik. Net so, mevrou. En dit is vir my, ja, woe, maar ook omdat ek nou al weet aan die ander kant van 40, hierdie is die regte tyd, dis die beste tyd. As jy nou mooi daaraan dink. Ek was ook nie lus om 30 te word nie. Nee. Dit was ook vir my erg. En toe ek nou eers 30 is, toe is dit eintlik fyn. Maar 40, Ooh, dit was lekker. dit is wanneer jy nou begin, jy gee nou nie meer om wat die mense sê nie, jy is nou die mense. Ja, ek is nou wie ek is. O, jammer, ek gaan nie kan verander nie. Ja, Oeps. oepsie. Ja, dit is jammer ook vir julle. Ah. Ja, so, maar ek het nou gevoel, mevrou, ons was nou al daar. Ons was al 40 gewees, ja. Ons het die dekade oorleef, maar ek het gedink aangesien ons nou met Jacaranda fees vier, sal dit dalk nou help as ons iemand anders inkry. Natuurlik. Jy weet, ons damse gaanse, jy weet, werk, man, kinders, nog 'n werk, uitstaander en alles wat sy doen, maar nader aan 40. Nader aan 40 as wat ons is. Ja. En net om ons te herinner, onthou ons dit reg. Oh, okay, ek weet, ja, goed. Ja, en sy sal. Sy sal. Ja, ek vertrou haar. Sy kan maar praat. Want sy is ons eie Robin Ross Drive Show se Roz, Ons wat hier by favourite ons sit. Mevrou om jou huis toe te ry. Ja. Julle, wat 'n eer is dit nou nie om met julle te kan gesels vandag nie. Nee, die eer is ons en nou, ons kan nie glo dat ons hierdie kaliber van mevrou in ons gesprekkie kan inbring nie, maar ek meen, mens praat nie eintlik daaroor hoe dit voel om 40 te wees nie. Maar hoe voel jy daaroor? 40 was vir my nogal 'n groot jaar, want ek het 40 geword en toe het Drive with Robin Ross begin. So dit was soos In dieselfde jaar wat alles gebeur het, en dit was regtig net, dit het gevoel soos 'n watershed oomblik in my lewe. Dit het regtig, en ek was nie bekommerd daaroor om 40 te word nie. Ek het nie opgesien daarna nie. Ek was regtig nogal opgewonde om 40 te wees, want dit klink soos 'n volwasse ouderdom en ek voel asof dit die begin was van 'n klompie dinge. So ek is nou amper 4 jaar van waar ek 40 geword het. So ek is nou 4 jaar in hierdie dekade. In Junie word ek 44. Maar ek geniet dit, en ek dink die rede vir hoekom ek dit so geniet is jy worry nie. Dit is presies wat ek gevoel het. Hierdie is dit. My ouma het altyd gesê so gemaak en so laat staan. Ja, presies dit. En dit is presies hoe ek voel nou. Soos ek worry minder oor wat mense dink. Ek dra wat ek wil, ek doen wat ek wil. As jy nie 'n invoice van my betaal nie, is jou opinie vir my, gebruik ek amper 'n woord. Dit is vir my niks werd nie. Hoorie, maar dit is 'n goeie rule of thumb daai. As jy nie my invoice betaal nie, is dit oukei. Ja. Dan kan jy dink wat jy wil. Want ook nie, ons weet nou op 40 wat is belangrik. Jy weet nou wat jy nodig het in die lewe. Jy weet vir wie jy oorlog toe sal gaan. Jy weet waaroor jy oorlog sal wil hou en jy sal daai fight wen. En jy kan nie terugdraai na iets wat jy nou, jy weet dit nou. Jy kan dit nie onweet nie. Hier is dit nou. Dis presies dit, nee. So selfs as dinge nou nie reg gaan nie, of as ek oorweldig voel, of as daar nou goed is wat moet gebeur en dit het nie gebeur soos wat ek dit wou hê nie, of ek het nou nie so goed in iets gedoen soos wat ek wou nie. I have this new thing where I go, no one died. Ja. Ja. And that's my measure nou. Dit is nie vir my 'n flippant manier om na die lewe te kyk nie. Ek is nou nie besig om dit minder te maak nie, maar iets moet so ernstig wees vir my om regtig uit te freak daaroor. Ek freak nog hier en daar uit, maar ek kom baie gouer oor dit. I'm not steaming over stuff anymore. And how did you celebrate? Hoe het jy 40 ingegaan? Oef. Do tell, Roz. Ek het 'n groot partytjie gehad. Oef. Maar dit was by Blueberry Hill Hotel daar in Honeydew, ek op naby aan waar ek bly. En ek het 'n lysie gemaak. My man sê dit vir my altyd, my lysies en wat eintlik gebeur stem nooit ooreen nie. So ek het 'n lysie gemaak van die mense wat ja gesê het, en daar was 20 mense. Aha. Kom dit neer. Toe is ons soos, ek sal vir julle foto's stuur. Toe is daar soos seker 35 mense. Oepsie. Toe gelukkig by die hotel, want toe is daar nie spasie by die tafel nie, want ons het reeds so 6 of 7 tafels bymekaar gehad, 'n groot area. Toe is daar nou nie spasie nie, ek kon my dekor ook opsit en so, maar gelukkig was daar in die soos function room, was daar vroeër 'n baby shower gewees, maar hulle het nou in die middag klaar gemaak en my ding het 6 uur begin. Toe het hulle ons nou almal soontoe geskuif, toe word dit lekker. Ja. Okay, toe kan julle word dit lekker. Toe maak dit nie meer saak nie en niemand is dood nie. Niemand is dood nie, en ek het gevoel asof ek wou doodgaan die volgende oggend, want daar was 'n gedrinkery en 'n gedansery en 'n alles. Maar dit was lekker, maar weet jy wat is nogal vir my hartseer as ek dink na my 40ste? En ek voel hieroor ook dieselfde as ek dink aan my troue. Daar's mense wat by my 40ste was wat ek nie regtig meer mee gesels het. Ja. It's like I've moved, like we've moved apart. Daar's niks kwaai vriende nie. Daar's no animosity. Maar nou dink ek, daar's mense wat ek nou in die afgelope 2-3 jaar ontmoet het, wat ek baie graag by my 40ste wou gehad het, maar hulle was nog nie in my lewe nie. So dit is daai fases van die lewe wat mens moet aanvaar. Soos that friendship is no longer a feature in my life and that's okay. Maar jy kan natuurlik daai mense net nooi na jou volgende verjaarsdag toe. Jy hoef nie weer te wag vir 40 nie. Ja. En onthou net 50 kom. Dit lê klop voor. aan die deur. So moenie worry oor die partytjies wat was nie. Ja. Daar kom meer en beter in die toekoms. Ja. Die hele ding van nou kan jy partytjie hou en môre voel jy dit. Ja. Voel jy 40 was daai stadium wat jy nou dit aan jou lyf voel. Jy gaan nou nie, as jy nou vanaand 'n helse party gehou het en gedans het en lekker gekuier het en so aan, dit weer môre aand en die aand daarna kan doen nie. My oupa het altyd gesê, fly high for one night, grounded for a week. En hy het dit gesê, dan dink ek, Hi shame, dis sad. As jy vir een aand partytjie kan hou en dan moet jy vir die volgende week moet ons jou uitlos. Nou is ek so bly as ek dit kan sê, maar nou moet hulle my uitlos. Ek moet nou recover van wat 2 aande terug gebeur het. Ek's nog daar. Ja, nee, dis insane. Dit vat soos 'n week. Ja, you see Dit Tanda. vat soos 'n week. Like I can't drink like a 20-year-old anymore. I didn't even drink when I was 20. So let's say a 25-year-old. Ja. Ek kan nie, my lyf kan net nie. Daar is mense wat my ouderdom is wat 3 aande 'n week kan kuier, dan is dit Regtig? Vrydag aand uit, Saterdag aand Nee, en daar's Sondag nie 'n aand. manier. Daar's nie 'n manier nie. Ek kan nie. Daar is te veel wat eerstens aangaan in my lewe en my stelsel kan dit nie hanteer nie. En jy is 'n gesondheidsfreak. Ek meen jy, ek kan nog sê, heer, ek's net nie drankfiks nie. Ja. Maar jy is fiks. Maar En jy kyk na jou lyf en jy kyk na hoe jy lewe. Ja, maar hoe fikser jy word, hoe gouer word jy dronk mos. Ja. Is dit? Ja. Ja, wel, en dan dan kan jy drink, hoekom mevrou. word ons nie fiks nie? Maar ek kan ook nie baie drink nie. So ek moet nou een van die twee moet ek nou begin opgee. O, so jy moet nou 'n atleet word, mevrou. Welcome to the dilemma, Tando. You see what you sit with when you Such are a older. sad dilemma. So vir die eerste keer het ons in mevrou nie net 'n ander mevrou in die vorm van Roseanne McKenzie nie. Ons het ook 'n mejuffrou in die vorm van TikTok Tando. ja. So Tando is by Jacaranda. Ja. En vir Tando het ons leer ken met die mevrou TikToks en dan gaan ek na Tando toe en dan sê ek Tando the TikTok. I don't know about the TikTok en dan sien ek Tando. Rol haar oë. Ga, that's not the TikTok. You can just say TikTok. Tando, hoe kry ek hierdie? Ek moet hierdie moet nou so. Okay, gaan maak dit toe, dan maak ons dit weer oop. En so het Tando baie geduld met ons. Ja. So toe besluit ons ons wil nou vir Tando inbring. Want ons wil by Tando weet of Tando dink ons is so oud soos wat ons is. En lyk ons so oud en gedra ons ons self so oud, maar eers how old are you? I am 28. Oh, 29. my lord. 2029. I'm almost there. Dis 30 ja. Jy's nog ver van 40 af. Yeah. No, I don't think you guys look old or sound old or act old or dress old. You guys are actually very young spirits and very young around the office. I think that's why I gravitated towards you guys and wanting to create TikToks with you guys because I just saw just a bunch of fun mafros. Yeah, you make me look forward to aging. Like, oh, I can still have a bestie. I can still dress up. So do you think that you can't when you're 40? Yeah, that's what I thought. What? That you're That you're too old that you're for gonna those die alone. Is dis That nou I'd daai be tyd? dead. Mevrou, dit is nie haar skuld nie. Sy is nog net 28. Dit is nou maar van jonk wees wat 'n mens dink 40 klink verskriklik oor die muur, want dit het vir my ook. Maar ek moet sê baie dankie Tando dat jy so gaaf is met ons. That's the best present that anybody's ever given me. Ja. Yeah. Ever. Ja. Is to say that you don't look or act Ja. old. Or dress. Or dress. Ja. Want ons is onder pressure, nê? Ek weet nie van jou dogtertjie nie, Ras. Het sy insette. Daai Fallon dink ek is sy lyk vir my nou 'n feisty enetjie. Nee, sy is hoor. Ek weet nie waar sy dit vandaan kry. O, ek Oh, wonder, Ras. Ek weet Ai, nie. who would maar know? sy is nou baie into fashion en beauty en sy elke oggend as sy haar, want hulle dra elke oggend sunscreen, maar dan sit sy haar band op, die hare is dan daai ding wat jou hare uit jou gesig Fluffy die thing, fluffy yes, ding, ja. né? En dan blend sy course. haar sunblock in met haar blender. Sit sy daar in haar vanity. that. Het jy dit ook gedoen Tando? Yeah, anymore. Why do you guys think it's like so? I can see we never did that. Nee, met 'n kwassie en alles. Yeah, all Met of 'n that. blender, met 'n sponge. O, met jou sponge. Ja. Yeah, don't just rub it in with your blend it. fingers. Blend it properly. But the ring finger, I can Yes, rub you it with can. the ring finger. Softly, but softly. get a cute spongy. Yes, and the ja, right, For aesthetic. So ja, so word. sy love 'n stukkie fashion en beauty en sy het altyd 'n nice ding om te sê. Sy het nou nog nooit vir my gesê, Ag, dis lekker. maar sy het een keer toe sy nog baie klein was, toe het ek so mooi somerrokkie aangehad, was 'n warm dag. Ek dink sy was so 4. Sy was so, ek dink 'n maand of 6 weke voor dit was sy 'n bietjie siek, toe het sy opgegooi. Toe staan ek, ek neem so 'n foto van myself in die spieël wat ek nou toe op my stories het op Instagram, maar hierdie was my caption. "Oh, mommy, that's the dress that you were wearing when I threw up on you." En dit is iets wat ek nooit sal vergeet nie. Ek sê sy gee nie om op die rokkie nie. Sy onthou net sy het op my gekots in daai rokkie. En sy is nou weer gesond, want hoor hoe mooi praat sy. Exactly. En sy onthou dit ten minste. So Thando, you say that 40 sounds does 40 sound old to you? 40. If somebody says I'm 40. I think at first it sounded very distant, and as I said, I thought maybe I'd be dead. With you and your cats. Me and my cats. Without a friend, all alone. Being around like social media and just seeing people like your Roz, she's active, she's so busy. Like all the 40-year-olds are making you now aspire to be 40 because you're like, oh, it's still like a girl's vibe. It's still like a, I thought you just lose the fun. Yeah. So it becomes I'm like hard work to be an adult kind of I just saw phase. My walking stick die and my pills and my cat. Oh my. But I'm just seeing it being a bit more dynamic. And as you guys were chatting earlier that, you guys don't really care anymore. You don't have to explain yourselves. So I like that sense of self that comes with being 40 that I'm seeing around people are a bit more mature than me. So you would say it's the new 30. She hasn't even gotten to 30. So. No, 40 is not the new 30. It's the new 20. Because then 50 is the new 30. And I'm 10. See, Thando, you still need a bit of maths, but it's okay. It comes with life. Math works different when you're older. Yes. You math Age maths is different. I get it. Totally get it. Dit is 'n lekker plek om in te wees, maar ek dink daar is ook bekommernisse wat dan daarmee kom, veral in die industrie waarin ons werk. So ek is redelik besig nou en daarvoor is ek baie dankbaar, maar dit kan enige tyd ophou. Dit kan enige tyd stop omdat daar iemand jonger of met meer followers of so. Dit is nogal iets wat soos wat ek ouer word, is ek bekommerd dat I'm going to age out of the industry that I've chosen to be in. En dit maak my nogal redelik bang as ek nou op 'n eerlike en 'n meer ernstige manier moet praat. Wat is my shelf life? Maar wat was Rian Kruiwagen se shelf life? Ja. En ook ek dink ook nie dit is 'n slegte ding om jou ouderdom te lyk nie. Like people are like, "Oh, you don't look your age." But as if it's a compliment. As if it's a, I know it's a compliment definitely. Maar daar's mense wat dit nie as 'n kompliment dan vat nie, want hulle is soos, maar hoe moet 'n 40-jarige lyk? Maar mense het 'n persepsie dat 40 is hierdie jy's oud, want ek, om eerlik te wees, ek is nader aan 50 as wat ek aan 30 is. En dit is vir my oukei. Maar daar sekere mense wat nie oukei is met oud word nie. En vir hulle is dit nogal redelik 'n angswekkende ding. Dis die woord wat ek gesoek het. Dit is iets wat hulle nogal bekommerd maak. Maar dit is valid. I mean, Thando, you work on social media. Dit is jou lewe, dis jou werk. As jy sien hoe perfek almal is op Instagram en op die TikToks en op, jy weet, wherever platforms en so aan. Do you feel you have to not age physically? I feel I have to experience life, and that's how Gerda and I got introduced to TikTok, because her podcast was not on TikTok. And you as well, Di. I was like, guys, there's a world out there. It's waiting for all of us. People are looking for knowledge. TikTok is like the biggest search engine, right? Bigger than Google now. You just want to know what happens when my period doesn't come. And there'll be so many So you videos. Put that in on the TikToks and it gives you a video. How to bake a banana cake, and it'll come in video format instead of you reading 3 spoons, 10. I can't read anymore now. You see, that's why we need you, because you're so clever. Wow. Yeah. So I think there's so much space for everyone, especially people who are knowledgeable. I think also with women, they've just taken the narrative away from patriarchy when it comes to age. Yeah. I just feel like across the board, women were like, actually, I can be as young as I want to be, and I can go overseas and have my girls trip, and I can just do what I want. Where when we were younger, it was sold like you have to now be the wife, married and perfect and boring and you can't go to the girls trip or, Yeah. you know. So now you guys have just packaged it so differently. I mean, look at the pictures behind us, like getting so entertained. Yeah. That is very good insight because Ja. there is a traditional vibe about 40. Ja. Daar's 'n gevoel dat dit moet op 'n sekere manier wees en ek dink die feit dat 'n mens blootgestel word aan wat in die res van die wêreld gebeur en miskien in ander kulture of wat ook al, dit is nie 'n ding wat jy in 'n boks kan druk nie. Yeah. So would you say the pressure's a bit off the younger people? Want So ek dink nie ons het druk gehad nie, maar jy was baie bewus daarvan. Ja. Jy was bewus, we were aware. Jy moet 'n sekere manier wees. Jy moet 'n sekere paar doelwitte, your goals when you are 40, where you have to twee be. kinders hê, jy moet 'n man hê, jy moet 'n huis hê, jy moet 'n werk Maar ons hê. kan sien die lewe verander vir jong mense. But is that a way? Is that gone? Can you now fly your butterfly into the world? Yes, you can. At my age, my parents were like already married. They had a house and everything. I don't have a house. The economy does not allow that. I can have an apartment and I can live a little and travel a little. And there's like not much pressure for much. The pressure is just live your life. That's the pressure. I think in this day and age, people are just like, what are you doing with yourself, with your talent? Like, what are you doing? More than when are you getting married or settling down or. I think more women just don't want to see other women tied down. So the question is, where are we going for our next girls trip more than when is he popping the question? Yeah, that's what I'm experiencing. That's such freedom. Ja, ek dink ook die toeganklikheid van inligting, soos mense wat al 40 is en mense wat al daar verby is, wat eerlike gesprekke kan hê hieroor. Soos hierdie tipe gesprek sou ons nie gesien het toe ons 28 en 29 was nie, want dit is iets nuuts wat mense eintlik eerlik is oor waar hulle is op die lewe. Sukkel jy? Doen jy goed? Ek dink daai eerlike deel van inligting en deel van ons lewens is eintlik wat vir die jonger mense laat weet. Kyk hiersa, dit gaan so gaan wanneer jy 40 is. Dit gaan great wees, dit gaan nie so great wees in ander areas nie, maar hierdie is die eerlike ervaring wat ek met jou deel. En dit is vir my nogal great oor wat die jong mense nou kan gaan Google of gaan opsoek op TikTok, is hulle kan eerlike conversations en gesprekke sien wat hulle dalk in die regte rigting gaan stuur van just And that's what makes us appreciate people of different age groups, I feel. My peers only have information to a certain degree. If I watch your TikTok or your TikTok, there's so much that I can gain and it's information that I'm looking for. So, yeah. Tandu, I just want to let you know that time flies. It does not go fast. Yeah, no. It goes very fast. So, the three of us will be here for you to remind you every day of how precious age is and how we are already planning your 40th. Ons kan nie wag nie. Ons is so daar vir dit. Wel, ek moet sê dat ek dink vir die mense wat 40 en hoër is en die mense wat onder 40 is. Dit is vir my amper asof daar 'n groter kruis is. Jy kan vriende wees met iemand van 28. En jy kan iemand van 28 kan vriende wees met iemand in hulle 50s of 60s. Absolutely. En dit is omdat daar die inligting en die goed wat beskikbaar is, is so amazing dat ouderdom maak nie meer so baie saak oor wat se raakpunte ons het of nie. Dit gaan eerder oor waaraan jy belangstel Ja, spot on. en wat jou dag tot dag is, wat die tipe van industrie of, jy weet, goed is waarmee jy in verbinding stokperdjies, is. al daai tipe Ja, goed, dit ja. is alles. Ek bedoel, Diane se dogter doen jukkel saam met ou tannies in die moot. Hulle sit daar, they That are is all so knitting, cool. all Knitting is ages. the biggest thing ever. Are you doing knitting? I want to. I've been watching Really? TikToks on it with the huge yarn. Yes, I want I've also to done that. learn. I've done one blanket so van TikTok Really? af. Ek het een gevou. Jy knoop hom. Ja, dit is knoop. Soos Robin, jy praat nou van my dogter. Ek kan nie hekel nie. Nog ek kon nog nooit nie. Sy het dit geleer online. Op TikTok video's. Exactly. And she's very good at it. Exactly. So ja, ek dink net daar's meer inligting en meer, jy's blootgestel aan meer op 'n jonger en ouer ouderdom. Dit is nie net meer hierdie vacuums van as jy nou in hierdie fase van jou lewe is, dan sien jy nou hierdie goed, of as jy, jy weet, dan weet jy van hierdie goed nie. Ek meen, ek is seker daarvan, my ma weet nie soveel van menopause af soos ek nie. En sy is al deur dit. Want ons sien dit online en Halle Berry is daar vir ons almal. Daai vrou vertel die ding reg. Sy reg deur die We're keeping those for you. Ja. Yes. Ja. Yes. That's one you have to listen to. Ja, it's under that podcast is also coming. Van my vantage point af, aan die ander kant van 40 is 40 is fabulous. Mevrou! Mevrou. Mevrou. 40 is fabulous. Dankie julle. Let's go into this month of 40 and we celebrate for a month, but then Tando, we won't be at work for the whole of June Ja, and you July. must just tell the bosses. Tando, we're gonna sleep for 2 months after this. You think of excuses and you go tell them. Yeah, I'll do that. I'll be with you guys. Raas, wat gaan jy hoe maak jy reg vir die groot maand van 40 op Jacaranda FM? Ek gaan aan die einde van die groot maand van 40 Hyrox doen. So ek gaan glad nie drink vir die maand van 40 nie. Wow. That is going to be a challenge. That's why she is where But she is. now You I'm see. putting it out there so that I can't take it back. Oh my word. Ja. I will be All the watching all of you best. drink tequila shots and wishing Jacaranda FM happy birthday. Wel, ons is baie Met trots my op jou. waterbotteltjie. Ons sal is 'n baie lekker trots op jol jou. hê. Ja. Nee, Raas, ons is trots op jou, maar ons gaan nie noodwendig saam met jou. Nee, dis okay. Langs die Dis kant okay. sit. Because live and let live as jy 40 is. Ons Verstaan. celebrate jou en dan gaan ons eie paadjie En ek gaan vir julle celebrate net so. Dankie julle twee. Thanks Dankie. julle. Have a good fabulous 40 months. Fabulous 40. Let's just all say it together. 40 is fabulous. Mevrou Mevrou is 'n oorspronklike Jacaranda FM potgooi. Luister na al die episodes by jacarandafm.com of waar jy ook al jou ander gunsteling potgooi reekse kry.